Welkom by Getallestraat nommer 3. Nou, ons het laaste keer by nommer 2, waar die 2 zebras bly. En na 2 kom 3. Dit is ook ons nou by huis nommer 3 keer. Nou, hier die huis het 3 deure. 1, 2, ons draai om die ronde, en 3. Kom ons kyk, wie bly hier? Ek dink is iemand wat klein is. Kom ons kyk, sy maat, as jy nou mooi kan sien, is hier 3 meer katte in hierdie huis. Nou, meer katte is baie klein en is baie honger, jylle weet, mos die diere is altyd honger, en hulle gunsteling is Smarties. So, hoeveel pakkies Smarties moet juffrou kry as daar 3 meer katte is? Mooi, 3! So, kom ons kyk, ons 1 pakkie Smarties vir jou, Boksie. 2 en 3. Okay, en dan het hulle ook gesê, hulle is lus vir speel. Nou denk ek, wat kan ek kry vir 3 meer katte om meer te speel? Toe denk ek, wacht, ek het 'n plan. Ek gaan hulle uithaal en dan gaan ek vir hulle 'n rondom talie gee. So kom ons maak die huis al gemooi toe. Sit ons om daar terug. En dan ga ek vir hulle 'n rondom talie gee. Nou maats, dit is 'n rondom talie, want daar is plek vir 3 meer katte. Ons kyk, 1, 2, en ons 3. So nou kan hulle lekker speel op die rondom talie, hulle kan nou lekker in die ronde draai. En terwyl hulle nou lekker in die ronde draai, dink ek, ons moet gaan nommer 3 skryf, want niemand kan sien hierdie is huis nommer 3 nie, en ons sal 'n plan moet maak. So kom ons kyk. Goed, so jy strek jou handjie oor en dan gaan ons nummer 3 maak. Jy gaan rond by mekaar en rond en by mekaar. En dan lig jy handjie op. Nou gaan ons 3 se naam skryf. Rond, op en af. Is die D. En dan toos die R. Is af, op, perkie spring, stop. En dan die kolletjie E. Af en a, en dan die e. Streepies, skep bo en skep onder, lig op. So dat is die getal 3, die getal naam 3, en nou moet ons het skryf op die kaartjie, so dat het op die huis kan kom. Goed, so nou moet ons weer nommer 3 skryf, die getal, sy 3, dat allemaal kan sien, is huis nommer 3, en nou 3 se naam, rond, op en af, lig op jou handjie, het jy vir net so draai vir julle, af, om, perkie spring, stop, streepie af, kolletjie e, e, om, om, as sy, en dan natuurlik ons 3 kolle, so, kom ons versier gou mooi die meerkatte se huis. Goed, so ons gaan eerst begin met die getal naam. Ons is het al bo, dat allemaal kan sien, dit is huis nommer 3. En dan die getal naam. Jy het nou gesê, daar is getal naam. Die getal en die getal naam. En dan het ons ons vingers. So kom ons kyk, waar is jou vingers? Kom ons tel vir vingers het ons. 1, 2, 3, 4, 5. Vat vir my 3, ach, nie 3 nie, 3 moet oorblij, so moet 2 wegvat. Daar het jy van nou 2, so dat ek 3 vingers oor, en kom ons kyk, ons handjie, o, hoor jylle vir jou nou. Daar het ons nou ons 3 vingers, ons sit dit, sommer daar, allemaal kan sien ons 3 vingers, en nou 3 kolle. 1, 2, en 3. As sy, so sit nou die getal naam, die 3 kolle en die 3 vingers. Nou maats, kan jylle vir my sê, wie denk jylle bly langs nommer 3? Wat sy getal kom na nommer 3? Kom ons loer. Ons gaan volgende keer sien wie daar bly, maar dit gaan wees huis nommer
4 in Getallestraat. En onthou om vir jou mama te vra, waar bly jy? Wat is jou adres? Dit is wat mense dit noem. Jou adres is in watse straat jy bly en watse nommer is op jou huis. So, jou huiswerkies vir vandag is, gaan soek vir Fred's Pink en maak met jou vingertjie in nommer 3 op enigiets pink, of gaan soek sommer as jy dogtertjie is, gaan jy baie hê, gaan soek sommer pink speelgoed en dan bou jy vir jou groot 3 met die pink speelgoed en dan kan jy ook vir juffrou 3 goedjies gaan soek. Enige 3 van jou gunsteling speelgoed. Gaan soek jy vir my en dan skryf jy nommer 3 se naam en sommer die getalnaam, want julle is mos al mooi slim. En dan kan julle 3 speelgoed daarby pak. Okay maats, ek hoop julle het dit geniet. Sê bye vir die meerkatte. Bye. Bye groot eers.